Goeiemôre en welkom by nog 'n sitkamergesprek hier op AfriForum se YouTube kanaal waar ook al jy hierna kyk. Vandag gaan ons bietjie gesels oor jeugbetrokkenheid en veral jeugbetrokkenheid in hulle eie gemeenskap en hoe hulle kan teruggee want daar's baie jeug en jong mense daar buite wat 'n groot verskil wil maak in hulle gemeenskap en die samelewing rondom hulle. Party dalk weet is nie so seker oor hoe hulle dit kan regkry nie, maar kom ons kyk of ons bietjie agter die kap van die buil van daai vraag kan kom in vandag se gesprek. So om my te help met daai gesprek en bietjie net te kyk wat hier aangaan met hierdie tema is Henno Nel en hy gaan nou vir ons bietjie vertel van wie hy is. Net om bietjie te sien hoe die jeug van vandag kan betrokke raak. Wat is van die struikelblokke wat dalk daar is en hoe kom hulle oor daai struikelblokke? Welkom op die program Henno. Regsorent, baie dankie. Dit is lekker om hier te wees. Alright, so kom ons begin dalk net by 'n eenvoudige vraag en dit is wie is jy? Waar kom jy vandaan? Wat is jou agtergrond? So 'n klein biografie sommer vir ons. 100%. Ek is van Botawil af, ek is 'n matrikulant by Botawil Hoërskool. Ek is Botawil se AfriForum jeug takvoorsitter en ek is ook nou 'n intern by AfriForum en ek werk by die Veldtogte afdeling. So as jy nou kyk byvoorbeeld na jou geskiedenis na, ek bedoel jy's nie asof jy al in jou 50's is nie, asof jy 'n lang geskiedenis van gemeenskapsbetrokkenheid het nie, maar hoe het jy nou al betrokke geraak in jou gemeenskap? Wat is van die voorbeelde wat jy kan noem wat dalk ander mense kan inspireer net soos jy? Wel, my AfriForum jeugtak beoog om elke maand 'n aksie aan te pak. Byvoorbeeld in Januarie het ons eerste skoonmaak aksie aangepak waar ek en 'n klomp van die dorp se AfriForum jeuglede ons in die gemeenskap gegaan het en ons het vir die dag het ons 20 sakke rommel opgetel. In Februarie het ons 'n bietjie meer 'n liefdadigheidsaksie gedoen en toe het ons na ons plaaslike ouerhuis toe gegaan en bietjie vir die ou mense goed op vir Valentynsdag gegee, net om hulle ook bietjie spesiaal te laat voel. In Maart het ons deelgeneem aan AfriForum se nasionale aksie, die monument audit waar ons in ons dorpe gaan en kyk na monumente en gedenkwaardighede wat vir ons as Afrikaners belangrik is, wat ons wil beskerm en bewaar en ook vir die gemeenskap meer daarvan te leer. Ja. So wel, dis klaar baie goeie voorbeelde van hoe jy al klaar op jou ouderdom kan baie behoorlik betrokke raak in jou gemeenskap. Nou, hoe uit jou persoonlike ervaring, hoe dit vir jou gevoel om so betrokke te wees? Hoe was jou perspektief van die hele ervaring? Wel, my hele ervaring was, ek moet sê, baie positief. Ek meen die ondersteuning wat ek van die gemeenskap gekry het is regtig ek het nie besef die mense gaan, hoe kan ek sê, die klein goedjies wat ons doen so baie waardeer nie. En dit vat baie keer maar 'n bietjie beplanning val op die laaste nippertjie, maar mens leer so 'n bietjie tyd bestuur ook in die proses en dit geniet ek ook baie. Nou, ek bedoel daar's baie jong mense net soos jy wat ook wil betrokke raak, dalk van hulle bietjie meer onseker as ander, maar as jy nou net uit jou meer filosofiese perspektief daarop kyk, hoekom dink jy is dit belangrik dat jong mense betrokke raak en wat dink jy dryf jong mense om so te wil betrokke raak in hulle gemeenskap? Ek dink wat ons as jong mense, die minste wat ons kan doen is om wat ons voorouers vir ons nagelaat het, dit te beskerm, te bewaar en ook daarop te bou vir toekomstige generasies. Ons moet ook besef dat die groot mense wat vandag in beheer is, dalk nie altyd daar gaan wees nie en dat ons eendag die leiersels gaan moet oorneem. En hoe vinniger ons kyk hoe die konsema nou masjien werk, hoe meer gerad gaan ons wees as ons eendag die leiersels moet oorneem. Ja, en dit is soos Edmund Burke het gesê van 'n samelewing is 'n kontrak tussen of 'n eintlike ooreenkoms, nie net tussen die wat lewe nie, maar tussen die wat leef, die wat wat reeds oorlede is en die wat nog gebore moet word. En ek dink dis baie van die beginsel wat jy daarso uitbeeld. As dit kom by ons verantwoordelikheid teenoor nie net die vorige generasie nie, maar ook generasies wat nog kom. Nou, jy het klaar genoem van die voorbeelde waar jy betrokke geraak het, maar miskien net meer breedweg, eerder as om te sê as jy in Bloemfontein bly gaan doen dit. Net wat's breedweg van die soorte voorbeelde van hoe jong mense betrokke kan raak in hulle gemeenskap? Wel, die maklikste manier is kontak vir AfriForum Jeug, dan kan ons indien daar 'n tak in jou dorp is of in jou gemeenskap is, dan kan ons vir jou die nodige kontakbesonderhede gee om ook betrokke te raak by daai tak. En as dan jy 'n tak is nie, stig een. Dis regtig nie so moeilik nie en mense kry regtig baie ondersteuning van AfriForum hoofkantoor af. So dit gaan jou niks kos nie. Stig die tak en begin om 'n verskil te maak. So as dit nou kom by hierdie praktiese maniere wat jong mense betrokke raak, sal jy sê dat as jong mense nou dit wil doen, is dit 'n moeilike ding om te doen of sal jy sê dit is maar net eintlik jy moet net aan die gang kom. Jy moet net iets kry om jy moet half net skouer aan die wiel sit of sal jy sê daar is 'n paar struikelblokke om betrokke te raak? So nou dan kan dit ook 'n bietjie uitdaging wees met die reëlings, maar definitief ek sal sê die eerste ding, dis wat ek doen. Partykeer
word 'n bietjie gekritiseer oor my manier van doen, maar wat ek bevind dat die maklikste is net om in te spring en te begin. Ja, soos om in 'n koue swembad te spring. Presies net so. Ja, so nou wat nogal ook iets is wat vir my uitstaan is dat dis nie altyd net jong mense se initiatief wat dit van afhang of hulle betrokke raak of nie. Daar's ook groot ou mense of hulle ouers selfs kan dit ook vergemaklik. Is daar enige maniere wat jy kan noem dalk vir ouers wat hierna luister of groot mense wat na hierdie program luister, hoe hulle dit kan vergemaklik vir jong mense om betrokke te raak? Ek persoonlik dink die beste wat ouers en groot mense en ander volwassenes kan doen om die jeug te ondersteun in wat hulle doen. Wat baie ouer mense geneig is om te doen wat hulle is geneig om vir die jong mense as hulle verskil wil maak, is hulle geneig om die vraag te vra: "Ag, maar wat gaan dit help?" En sulke vrae is regtig onnodig en afbreekend en dit doen meer skade as goed. So ek dink die beste wat hulle kan doen is om net die jeug te ondersteun in wat hulle doen en net te motiveer om aan te hou met die goed wat hulle doen. Nee, perfek en ek dink dit is regtig iets wat belangrik is dat daar moet olie op die ratte gesit word. Dit is nie net van jy die initiatief van 'n jong mens af wat iets wil 'n verskil maak in die gemeenskap rondom hom nie. Daar moet ook hy moet aanmoediging kry as hy iets doen, maak nie saak hoe klein nie, as dit in sy kapasiteit is, moet hy of sy ook aangemoedig word om meer te doen en ek dink regtig dis belangrik wat jy daar sê. Nou ek gaan nou nie vir jou vra asof jy 'n filosofie student is nie, maar ek wil graag terugkom na daai idee wat ons nou vroeër oor gepraat het, daai idee van Edmund Burke van jou verantwoordelikheid nie net tot die volgende generasie, maar ook jou verantwoordelikheid half na die wat voor jou gekom het. Hoe verstaan jy persoonlik dit, daai idee van daai verantwoordelikheid na jou voorsate en hoe jy dit dan uitbeeld in jou aksies soos om betrokke te raak deur jou gemeenskap skoon te maak of om monumente netjies te maak? Hoe verstaan jy daai persoonlik? Wel, ek dink presies soos Edmund Burke het ook gesê het, ons en vir elke generasie wat daar was al generasie voor hulle. En ek dink 'n goeie doelwit of hoe kan ons sê lewenswyse lewensdoelwit dalk. Ja. Vir elke generasie is om net te fokus om wat hulle gekry het, wat hulle partykeer van selfsprekend aanvaar van hulle voorouers, moet hulle net dit beskerm, bewaar en juis daarop bou sodat toekomstige generasies presies dieselfde ook kan doen. Dis ja. Hoe ons die oorlik amper sê, die samelewing kan verbeter vir toekomstige generasies. Ja. Ja, dit is MP van Wyk Lou het ook gesê ons verantwoordelikheid is om die kosbare skat van ons kultuur deur die skare te dra en ek dink dit is ook 'n verantwoordelikheid wat elke jong generasie gegee word. Nou dis 'n groot verantwoordelikheid, maar jy gaan die aflosstokkie moet vat. Jy het nie regtig 'n keuse nie. En as dit vergemaklik kan word vir jong mense, is dit al te beter om daai verantwoordelikheid uit te leef, om deel te vorm van daai groter ketting. En ja, ek dink dit is baie belangrik en is lekker om te sien al klaar jong mense wat daai inisiatief self neem en ek dink dit is belangrik wat jy daar sê dat dit kan nie net afhang van daai ambisies of die inisiatief van die jeug nie. Daar moet ook aanmoediging en ondersteuning wees en dit is hoekom strukture soos AfriForum jeug bestaan, groter strukture soos AfriForum self bestaan is om vir jong mense daai te fasiliteer, daai betrokkenheid by hulle gemeenskap en ja, ek is bly om te sien dat jong mense soos jy en baie ander ook gebruik maak van daai geleenthede wat vir hulle gegee word. Nou hierdie is nou net die uit die heup uitskiet einde van die gesprek wat ek net vir jou gaan vra. Het jy enige finale gedagtes of dit nou volwassenes is wat luister of jong mense is wat na hierdie gesprek luister? Finale gedagtes wat jy dalk vir hulle mee wil los om bietjie aan te kou of aan die agterkant van hulle kop te hou in die week wat voor lê? Ek dink as ek vir, hoe kan ek sê, almal iets bietjie kan gee om oor te dink is kom ons sê die strate is vuil. Hulle het twee keuses. Dr. Jordan Peterson, ek gaan hom sommer aanhaal. Hy het 'n baie goeie stelling wat hy gemaak het. Hy het gesê, maak nie saak wat jy doen of nie doen in die lewe nie, daar gaan gevolge wees. Jy moet self kies met watter sal jy bereid wees om saam te leef. Nou, mense kan kla oor die straat wat vuil is, of hulle kan self inisiatief neem en die straat gaan skoonmaak. So, ek wil vir almal sê, dink bietjie watter een gaan vir hulle die maklikste of die met watter een van daai gaan hulle die maklikste kan saamleef. Persoonlik sal ek sê gaan maak die straat skoon, want dit is hoe jy self ook in jou gerusheid gaan kry in jou hart en weet jy het iets gedoen om 'n verskil te probeer maak. Net om te sê 'n stekende manier om hier 'n bietjie net die week voor lê vir ons luisteraars bietjie iets te gee om aan te dink. Ek dink dis 'n baie goeie boodskap. Baie dankie dat jy gele ingeskakel het en baie dankie Henno vir jou insigte en vir dat jy hierso vandag van jou tyd vir ons gegee het om bietjie te gesels oor iets wat ek dink baie belangrik is en dit is jeugbetrokkenheid in hulle gemeenskap. En dankie vir die voorbeeld wat jy ook stel.
Baie dankie vir julle ook wat ek ingeskakel het. Dankie vir almal wat ondersteunend is vir jong mense wat wil betrokke wees soos Henno van gepraat het. En dan as jy 'n jong mens is wat luister en jy wil betrokke raak, is daar vele plekke waar jy kan betrokke raak. Jy kan maar net na AfriForum Jeug se webtuiste toe gaan en daar gaan ook 'n paar ander voorbeelde van webtuistes wees en plekke waartoe jy kan gaan om betrokke te raak net na hierdie video op die skerm. So hou net vas daarso. En dan weer ek hoop julle het 'n lekker en produktiewe week wat voorlê. Tot volgende keer. Mooi loop.